Waarmee is jy besig? Wat is jou taak vandag? Goeiemorgen, hier in die helfte van die week is het weer lekker om saam met jou so bietjie na te dink oor wat krijg ek van God en hoe ek God daardoor ontdek. Volgende dink ek en jy so bietjie saam oor die taak wat die Here vir elkeen van ons gegee het. As Prediker 3 skryf oor daar's 'n tyd vir alles, dan sê hy in Prediker 3 vers 10, ek het gesien dat die mens, dat God aan die mens 'n taak gegee het om hom mee besig te hou. En daarom, broer en suster, moet ek en jy weet, God roep ons op om besig te wees, omdat hy aan elkeen van ons 'n bepaalde werk gegee het om te verrig. En die werk kan mos nou baie verskil, dis dalk jou werk waar jy elke dag gaan, dis jou werk as 'n ouer, of jou werk as 'n kind, jou werk sommer maar net tussen ander mense. Maar God gee vir ons hierdie taak om ons mee besig te hou. En nou weet ons, in elke stukkie taak is daar lekker, en in elke stukkie taak is daar ook slegte goeders wat ons moet doen. Maar die vraag is, hoe doen ek en jy hierdie taak? Ek wil vir jou lees wat Paulus skryf in Efesiërs 6. Hy skryf in vers 6, moenie net werk om deur julle eienaars raak gesien te word en so in mense se gunste te kom nie. Werk soos slawe van Christus wat van harte die wil van God doen. Al is julle slawe, doen julle werk met lus, soos vir die Here en nie vir mense nie. Die Here vra van my en van jou dat ons ons taak, ons dagtaak, elke dag, met lus en met ywer sal uitvoer. Ons ken die bekende gedig van Langenhoven wat skryf oor hoe die lewe werk. Hy sê, en die vrolike vlam wat klap en kraak, dis hy wat sy taak tot vermaaklikheid maak en sy swaar kry, met lekker kry, klaar kry. Kom ek en jy pak ons dagtaak so aan, dat ons saam met Langenhoven kan sê, dat ons dit met swaar kry, en met lekker kry, kan klaar kry. Wat 'n wonderlike voorreg, as die Here my en jou vertrou, met die taak, wat hy vir ons gegee het. En nou kom ons by die weekse thema. As ons dink oor dit wat God vir ons gee, die taak, hoe leer ons God ken? Ons leer hom ken as die een, wat ook sy taak elke dag uitvoer. Wie is hierdie God en wat is sy taak? Ons leer God ken in die taak as skepper, die een wat my en vir jou en alles rondom ons geskep het. Ons leer hom ken toe hy sy taak volvoer het, as die redder aan die kruis, om tot die einde toe vir my en vir jou te veg, sodat ons die lewe kan hê. En ons leer God ken in sy taak as die Heilige Gees, die Gees wat ons elke dag krag gee. Kom ons sê dankie dat dit die God is wat sy taak uitvoer en vir ons die krag gee om vandag, elke dag, ook ons taak uit te voer. Here, dankie dat U vir my 'n taak gegee het. Help my om, soos Efesiërs 6 te sê, nie my taak uit te voer om deur mense raak gesien te word nie, maar om diensbaar te wees in die koninkryk. Dankie dat as ek iets leer ken van myself en die taak wat U my gegee het, U leer ken is die God wat ook U taak elke dag uitvoer. U taak as skepper, as herskepper, as voorsiener. Help my om vandag my taak na die beste van my vermoë uit te voer. Amen.